Geagte Solidariteit Onderwysersnetwerk en elke beoordelaar. Ek is Louise Badenhorst van Hoërskool Florida. Ek is al 30 jaar in die onderwys en ek is ongelooflik trots om deel te wees van Solidariteit Onderwyser van die Jaar 2025 se top 10 finaliste. Welkom in my wêreld en welkom by die Florrie Magic. Ek kom oorspronklik van Kakamas in die Noord-Kaap. As voormalige Springbok-atleet in gewigstoot en hamergooi, het ek geleer dat deursettingsvermoë en dissipline jou ver kan bring. Net so bring ek daardie energie elke dag klas toe. Ferm dissipline in die klaskamer is vir my baie belangrik. Dit laat leerders veilig voel as hulle weet waar die grense is. Onderwys is nie net 'n beroep nie, dis 'n roeping. Ek is in die onderwys omdat ek glo dat elke kind 'n vonk in hom of haar dra en dat dit iets is wat net wag om aangesteek te word. Moet dus nie net klas gee nie, gee om. Ek geniet die oomblikke wanneer leerders hulle potensiaal begin raak sien. Daardie aha-oomblikke, die liggie is aan oomblikke. Dis waarvoor ek leef. Die beste beloning is 'n briefie aan die einde van 'n lang dag wat net sê, dankie, ek verstaan en dit voel goed. Ek glo verder dat om te ernstig te wees nie altyd sukses waarborg nie. Geniet elke dag en lag saam met jou leerders en kollegas. My advies vir jong mense wat die onderwys wil betree: wees eg, wees geduldig, verstaan, ondersteun, troos as dit nodig is, maar wees ferm in jou optrede sonder om ander te na te kom. Onderwys gaan nie net oor vakinhoud nie, maar oor die mens, die kinders. En onthou, jy leer elke dag saam met jou leerders. Moenie bang wees om te groei nie. Ek is trots om onderwyseres te wees. Ek streef daarna om kinders te laat glo dat hulle wiskunde kan doen deur kreatiewe, praktiese lesse en deur die aanwending van tegnologie. Ek is oneindig dankbaar vir hierdie geleentheid wat my te beurt geval het. Mag die Florrie Magic hierdie boodskap aan elkeen van julle vergesel.